Okay, so ek gaan julle gou wys elke dag voordat jy met die masjien werk, waarna om te kyk. Dis myne net die olievlakke. So jy begin met jou engine se dipstick. Trek hom maar af. Kyk jy laat hy tussen daai twee kolletjies is daar. Jy sien hy is mooi in die middel. Hy is reg. Dan die tweede plek is, hier is die hidroliese tank. Jy trek maar net hierdie dipstick uit hierso. Jy kan nou nie baie mooi sien op die video nie, maar solank die vlak enige plek in hierdie afstand is of in hierdie gedeelte is, dan is hy reg. Oomblik is hy daarso. Masjien staan so bietjie skuins. En dan die laaste plekkie is jou twee spindels. So jy sak die dek om hom net maklik by te kom, trek jy hom uit. Kan jy net daar kyk, sal nou nie mooi sien nie, maar solank die olie enige gedeelte van daai skoongemaakte area is, is hy reg. Okay.